Dis maar nou het julle 'n kompakte trailertjie aan mekaar gesit, nê? Nee. Wat wil jy meer hê? Julle bou dan nou veetoerusting nou, wat julle nou 'n ding met wiele loop aansit hier. Ou, ry seker vir rond op een of ander toerusting. Ja? Nou die lekker ding is, Ja, ek het my nou 'n kriptiese leidraad gegee hierso. Ja, verduidelik my gou. Hierdie waantjie wat jy hier sien, is nie net 'n drone rig nie. Ja. Sien hierdie strap? Yes. Strap voor, strap voor, strap voor. Maak los, ons haal hom af, ons sit vir jou jou skaaptralies op. So jy het nou sommer alles in een besigheid hier bymekaar gedruk. Een trailer, alles wat jy wil doen. Nou kan ons vir jou die 4 meter doen. Hier is die 2.7. Doen vir jou die 4 meter. Drone trailer, beest trailer of dan net 'n flat deck. Alles is doodeenvoudig straps. So jy het een trailer met multiple purposes. Okay. Ek het nou net gesit en dink met hierdie wyntjie wat opkom nê, want hulle wou die drone hier geland het, maar ons moet hom miskien soet toe ry. Verduidelik my gou hierso nê. Kom ons maak gou oop. Hoe lyk hierdie besigheid binnekant? Ah, sorry, ek moet hom seker daar kil ek jou, nê. Daar sy. Right. Dus verduidelik my bietjie hoe het julle gedink hier en kan ek enige size drone hier insit? Ja, ons het tot 'n T100 wat ons hier indruk. So die lekker ding is maklik om op te tel, in te tel, uit te tel. Aan die kant selfde, hy slide oop aan die ander kant wat dan ook waar jy jou generator kan is, jou charging station, jou goedjies aan die ander kant kan doen. Dan kan jy natuurlik bo land as jy ouens in die stowwe land nie, of jy kan van bo af pilot. Nou wat ons ook kan doen, ons kan nou vir jou nog 'n, kom ons sê 'n trapplek bo jou tank sit, is 'n 1200 liter tank, jou mix station en jou hande was daai kant. Met 'n lekker motortjie, so jy kan alles meng en te kere gaan. En dan sê gou vir my, julle het nou een groot vierkantige conical tank hierso. Hoekom is hy vierkantig? Hoekom moet hy rond wees? Dit is nou okay, ek is met jou, maar hoekom het julle vir 'n vierkantige design gegaan? Dit is hy's lekker stewig, hy hou vas en dan kan jy onthou ding wat rond is sukkel jy om te pak langs die kante. Maar Ja. ding wat vierkantig is, ek meen ou kan nou nog iets met hierdie kante doen. Ons kan nou vir jou flaps hier aansit. Ons kan maar op 'n ronde ding, hoe doen jy dit? Ek is met jou. Alright, en dan soos hierso is jou skoonwatertankie wat julle basies by het, maar die punt is ek hoef nie nog geld in 'n ekstra trailer te gaan belê nie. Ek vat hom hier vanaf, gaan ek my skapies deursort en dan is ek gesort, nê. Nee. Die lekker ding is, dis nie waar dit stop nie. As jy enige graankar het, al die boere het 'n graankar op sy plaas. Ergens net 'n mieliekar of 'n trailer, trekker, ou trekker trailer. Ons bou daai goed, ons sit hom vir jou bo op hom. So jy het 'n hele, binne in jou hele trailer sit jy jou generator, jy sit jou water, jy sit jou stowwe, alles en bo-op sit jy jou drone, jou Dit klink vir my as ek 'n plan het, gaan julle hom vir my kan uitvoer, nê. Nee. Algar is ons naam. Right, en dan verkoop julle ook drones. Verduidelik gou vir my wat het julle daarop kapasiteit, hoe lyk die goede? So die DJI Agras T100 het 'n maksimum kapasiteit van 100 liter op seespieël. Yes. Topspoed van 72 km/h. Jy kan effektief spuit teen so 48 km/h teen 12 meter bane. Maar hoekom wil ek dan nou 72 km/h kan vlieg as hy nou net kan 48 spuit? So hoekom ons so baie van die drones hou is hulle kry 'n baie beter penetrasie as sê 'n vliegtuig. Yes. So daai penetrasie kry jy nie teen 'n hoë spoed nie, dan kry jy meer die effek van 'n vliegtuig. Okay, so jy sê as jy so vinnig vlieg, dan kry jy hom eintlik net wat hy net sak. Rustig, die produk sak so windstil dag as jy nie wil iets het wat noodwendig 'n kontakdoder is of so ietsie, maar as 'n sistemiese tipe van ding, dan kan jy hom so spuit. Anderster effektief wat jy tot op die grond penetrasie kry, 48. Dis 100% reg, ja. Die ander probleem met jou chemikalieë wat natuurlik afsak is natuurlik verdamping. So as gevolg van daai verdamping kan jy baie van jou chemikalieë verloor en dis natuurlik geld uit jou sak uit. Okay. Dan, wey, daar gaan 'n hoed, nê. Nee. Sê gou vir my, julle spuit besigheid, nê. Nee. Julle het nou daai twee nozzles wat op die boom hardloop. Hoekom het julle dit? Hoekom het julle nie hom sommer onder die rotors vasgemaak nie? So ons het dit nou so ontwerp omrede dat daai tank kan jy baie vinnig uitruil. So daai hele onderste voetstuk waarin die tank vasgemaak is, ruil in onder 'n minuut uit na jou strooibak toe. So dit is basies vir praktiese doeleindes. So jy vat die hele sprayrig, gaan af en dan sit jy net jou strooi besigheid op. Dis 100% korrek, ja. En dan as hy nou terugkom, daar sê vir my van hoeveel liter per minuut kan hy deur die pompe jag? Sy maksimum kapasiteit is 30 liter per minuut. Okay, so jy kan dan 'n bietjie water gooi, nê. Nee. En druppelgrootte van wat range hy? 50 mikron tot en met 500 mikron. Tot en met 500 mikron wat hy kan doen. En gaan hy nou op daai ding geland kry? Nee, so ons gaan nou nie op daai wa land nie. Dis nie eintlik hoekom ons hom so ontwerp het nie. So jy sal eintlik daar so bo staan sodat jy 'n beter line of sight kan hou met jou drone. Ah, so dis nou om hierso. Dink jy nou gaan met my lyf hier opkom? Kyk, as hy my kan hou, nê. As jy nou 'n Teletubby op 'n drone trailer wou gesien het, daar's nou nie een ding wat jy elke dag sien nie, nê. So jy kan hom nogal mooi sien van hier bo af. Right.